Goeiemôre almal en welkom by nog 'n wiskolesie van die Wiskendome. Dit is lekker Vrydag, so ek sê ons spring sommer dadelik in met vandag se hersieningsles. So soos julle weet, die afgelope twee reëls het ons 'n bietjie gekyk na ou vraestelle en spesifieke vra uit daai vraestelle. So ons het nou alreeds gatte in die Oos-Kaapse vraestel van 2015 gedoen, die September vraestelle en daai spesifieke vra. So vandag gaan ons 'n bietjie kyk na die Wes-Kaap se 2015 September vraestel. En daar gaan ons kyk na vraag 6, 8, 9 en 10. Terwyl hierdie vier vraestelle is beskikbaar met hulle memorandums op die markplein. Jy kan die skakel onder hierdie video vind. Ons begin sommer dadelik weg met vraag 6 by hierdie Wes-Kaapse vraestel van 2015. So hier gee hulle vir ons 'n grafiek So soos jy sien is dit 'n eksponensiële funksie fx is gelyk aan 3 tot die mag x en dan vra hulle vir ons om die koördinaat van A te gaan bereken. Hulle wil hê ons moet die inverse funksie gaan bereken. Hulle vra daarom 'n vraag rakende in die inverse funksie en hier skryf hulle iets wat ons moet gaan uitwerk wat die asymptoot is van die oorspronklike funksie as sy insetwaarde verander na x - 1 doen. Kom ons begin dan hier by die eerste vraag 6.1.1 wat vir ons vra gee die koördinate van die punt A. Hier is die doodgewone eksponensiële funksie, die koördinaat van punt A daarsom behoort jy te weet hy sny die y-as by 1 en die x-waarde moet 0 wees. Maar kom ons kyk as ons funksie se vergelyking fx gelyk aan 3 to the ^x is, dan weet ons mos nou die y-as is die reguit lyn x gelyk aan 0. So ons sal weet waar sny hierdie funksie fx, waar sny hy die y-as? So ons wil weet waar gaan sy x-waarde 0 wees? so ons kan net 'n nul waarde daar in sy x invervang en dan gaan sien dat sy y waarde moet 1 wees. So ons weet daai koördinaat by A is 0 1. Natuurlik hoef jy nie hierdie berekeninge te wys nie. Ek het dit maar net daar gesit sodat jy kan sien vanwaar af die A 0 1 kom. Vraag 6.1.2 sê daarvoor ons skryf die vergelyking van die inverse funksie van f neer maar skryf dit in die vorm y gelyk aan wat ook al daar met staan dan neer. So, kom ons gaan dink gou vinnig, daai met min eenetjie wat daar bo staan beteken is die inverse funksie. Ons sit hier met 'n eksponensiële funksie met 'n grondaal 3. So ons weet sy inverse funksie gaan 'n logaritmiese funksie wees wat ook 'n grondaal 3 moet hê. Maar kom ons kyk, as daai my funksie is en ek wil hom in 'n normale so e-notasie skryf, dan weet ons ons kan hom gaan skryf as y = 3 to the x. Nou, nee, dis my gewone funksie waarmee ek begin het. f(x) is y gelyk aan 3 ^ x. Nou om 'n inverse te bereken, wat doen ons? Ons gaan die x en die y waardes omruil. So ons kry dat x gelyk moet wees aan 3 ^ y. As ons kyk op 'n visuele vlak, wat presies beteken dit? So as daai my oorspronklike funksie was. Jy weet, die oomblik as jy die x en die y-waardes van 'n funksie omruil, dan refleketeer jy hom om die lyn y = x. So alle inverse funksies gaan altyd rondom hierdie stippellyn refleketeer. So as ons daai rooi streep wat ons nou daar ingetrek het, behoort die funksie van f, as ons hom gaan refleketeer rondom daardie stippellyn y = x, dan gaan die inverse van f soos hierdie lyk. Like reflekteer om die regte lyn y = x. So daardie a, x is gelyk aan 3 tot die mag y, kan jy onthou in 'n vorige les ook, ons het al hierdie gesien as 'n logaritmiese funksie grond al a het, insetwaarde b uitsetwaarde c, dan kan ons hom so gaan herlei na 'n eksponensiële funksie toe. Of as ons so 'n eksponensiële funksie het grond al a tot die mag c met 'n uitsetwaarde b, dan kan ons hom natuurlik so ehm um, gaan herskryf in sy logaritmiese vorm. So hierdie wat ons hier het waar x nou daar alleen staan, ons wil graag hê die y-waarde moet alleen staan. So ons gaan nou 'n logaritmiese funksie gebruik met 'n grondtal 3 en dit gaan dan wees y is gelyk aan log log grondtal 3 met die x daarsom. En dit is dan in die vorm y = so daai logaritmiese funksie wat jy daar sien beskryf dan hierdie rooi streep wat ons hier sien en dit is die inverse van my oorspronklike funksie wat gereflekteer het om die lyn y = x. Volgende vraag vir watter waardes sal hierdie inverse funksie dan kleiner of gelyk aan 0 wees? So kleiner as gelyk aan 0. Ons wil weet waar gaan sy y-waardes kleiner as gelyk aan 0 wees? So ons moet gaan kyk vir watter se x-waardes. So ons fokus nou ons aandag hier op hierdie rooi streep, né? Nee, dit is die prentjie. Ons weet die enigste plek waar hy onder die x-as gaan lê, gaan in daai eerste stukkie wees. Tussen 0 en waar ook al hy daar sny. Jy weet hierdie a-koördinaat was die koördinaat 0 1. So nadat jy dit gesien het, gereflekteer het, gaan daai die koördinaat 1 0 wees. So ons weet alwaar die y-waarde van hierdie inverse funksie gaan negatief wees is tussen die x-waardes van 0 en 1. Ek sê maar ek sien ek het hier 'n fout gemaak. Kyk of jy kan sien wat daarso verkeerd is. Ek sien dit nou eers raak. Hulle vra hier vir ons dat ons dit gaan kyk waar hy kleiner as gelyk aan 0 is. Sou netlik kan ek nie die nul insluit nie wat op die nul gaan hierdie logaritmiese funksie nie bestaan nie. Hy het 'n asymptoot waar x gelyk is aan 0. Maar daar waar hy deur die punt waar hy die x-as gaan, daarso gaan x gelyk wees aan 1 en op daai spesifieke punt gaan hy nie kleiner wees as 0 nie maar hy gaan gelyk wees aan 0. So hierdie ronde hakkie wat jy daar sien is onderstel om 'n blok hakkie te wees. Ek vra om verskoning daarvoor, so hy sluit 0 uit, maar hy gaan wel die 1 Ensluit. Tens min even 4 vra vir ons skryf die vergelyking neer van die asymptoot van f en nou verander die insetwaarde na x - 1 getjie. So, as dit my normale funksie was, dan weet ons hy het 'n asymptoot gehad op die x-as. Die x-as se vergelyking is natuurlik y = 0. Nou, die oomblik wanneer jy 'n funksie het en buite die funksie plus of minus jy beteken dat jy verander aan die y-waardes van die funksie wat beteken hy skuif op en af op 'n oomblik plus of minus ons nou binne in die insetwaarde wat beteken hierdie funksie gaan links of regs skuif angsino staan x - 1 dit wat hier binne in die insetwaarde gebeur Weet ek dit het teenoorgestelde uitwerking op my funksie, so daai x - 1 beteken hierdie funksie gaan een plek na die regterkant skuif. En as hy een plek na die regterkant hoe geskuif het, intendeer hy dat hy kan links en regs skuif soveel soos wat hy wil. Op die einde van die dag aan hierdie asymptoot awesome van hom wat daar onder lê, op presies dieselfde plek bly. So die vergelyking van die asymptoot awesome van fx en van fx - 1, beide daai asymptoot awesome is 'n vergelyking kan presies dieselfde wees en dit is die vergelyking y gelyk aan 0. Ons kyk nou na vraag 6.2. So dis dieselfde vraag nog by 6, dis net sy tweede gedeelte. Hulle gee hier vir ons 'n funksie F en hulle sê dit is die inverse van 'n beperkte parabool. So dit wat ons hierso sien, daai wat ons daar sien is die funksie F. Maar soos jy kan sien is dit 'n beperkte weergawe van 'n parabool as ons om nuwe beperking sou mos hier aan die onderkant ook 'n been gehaal het, maar dan sou dit nie 'n funksie gewees het nie, want dan vir een x-waarde sou al twee y-waardes gewees het. Dan gee hulle vir my 'n punt, die punt A 8 2 wat hulle sê lê op hierdie inverse, wel op hierdie funksie van f. En nou wil hulle graag hê ons moet hierdie funksie f in die vorm y gelyk aan iets gaan beskryf. So daai ding wat daar staan, daai die funksie moet ons gaan skryf in 'n standaardvorm y gelyk aan een of ander iets. Ek weet dit is moontlik om direk om in hierdie vorm soos hy hier staan as 'n inverse van 'n parabool of 'n beperkte parabool. Ek weet dit is moontlik om direk van daar af die funksie te gaan neerskryf as jy weet hoe daai vorm moet lyk. Maar wanneer dit kom by logaritmiese funksies en parabole wat ons die inverse van kry, het ek al agtergekom dis makliker om met die funksie weergawe wat vir ons bekend is te werk. So op die oomblik sit ons hier met 'n met 'n parabool wat om die lyn y = x gereflekteer het. Kom ons beweeg gou terug na die so hierdie funksie F. Kom ons gaan kyk hoe sou sy inverse gelyk het. So as sy inverse sou rondom hierdie stippellyn gereflekteer het, wat beteken as hy daal lê die funksie van F, dan gaan sy inverse natuurlik daarsoos sou lê. So, so, so daai is die inverse van F en dit is nou 'n beperkte parabool wat net aan die een kant beperk word. Dit dink is, is as ons nou dit kan regkry om die vergelyking van hierdie parabool te gaan uitwerk, want ons is meer vertrou daarmee om met 'n parabool te werk. Dan kan ons daai uitgewerkte vergelyking van hom gebruik om dan by die inverse van wat hierdie blou streep vir ons gee wat hierdie beperkte inverse van 'n paraboolfunksie is. So ons gaan hierdie punt A82 gebruik. Ons weet hierdie funksie gaan ook daai punt hê maar sy x en y waardes gaan omruil want hy het gereflekteer om die lyn gelyk aan x. So ek weet op my inverse funksie wat 'n gewone parabool is, hy's net beperk vir positiewe x'e. gaan daai 2 en daai 8 die funksie bevredig. So kom ons gaan skryf gou 'n standaardvorm vir my inverse funksie neer. Die gewone parabool Hierdie gewone parabool kan jy sien sny daar by die oorsprong, so ek weet hy het niks hier by geplus of afgeminus nie, so ek weet hy gaan in die vorm ax kwadraat wees, maar die x-waardes moet groter of gelyk aan 0 wees. Kan jy sien dis net hier die positiewe x-sin. Daai kant is die negatiewe x-sin. So nou gaan ek hier vat en ek gaan daai punt 2 8 daar invervang, so word die x is gooi ek 'n 2 in, word die y is gooi ek 'n 8 in, dan gaan los ek die a op en sien die a is ook gelyk aan 2. So nou weet ek die a van my inverse funksie moet gelyk wees aan 2. So ek weet my inverse funksie gaan soos dit lyk. y = 2x² en ons weet daai x moet groter of gelyk aan 0 wees. Nou kan ek terugbeweeg na die funksie wat hulle regtig wil hê ek moet gaan uitwerk. Hierdie swart streep wat hier gegee is, dis die een wat aanvanklik vir ons gegee is. Soos ek sê, ek het hom eers gou gaan uitwerk as 'n parabool wat vir my bekend is en nou gaan ek daai inverse kry. So ek het hierdie blou gedeelte Dit kan uitwerk sodat ek nou kan kyk of ons die funksie wat aanvanklik vir ons gevra is wat alreeds 'n inverse van 'n parabool was of ons sy vergelyking kan bepal. So ek weet y is gelyk aan 2x² so die funksie waarmee ons begin het moet die x en die y waarde natuurlik omruil aangesien hierdie die inverse voorstel. So as jy x en die y waarde omruil, lyk like hy soos dit x is gelyk aan 2y² En nou wil ek die y alleen kry, ons weet y² moet x op 2 wees. Ek het daar reg deur met 'n 2 gedeel. En dan gaan ek natuurlik sien, hier is 'n kwadratiese vergelyking wat beteken ons gaan twee oplossings hê. Ons gaan die vierkantswortel van x op 2 hê, maar die positiewe weergawe en die negatiewe weergawe daarvan. Positiewe weergawe is hierdie been wat hier bo lê. Negatiewe weergawe minus wortel x op 2 is die been wat hier onder gaan lê. So aangesien ons aanvanklik die x beperk in die inverse funksie was die x beperk so ons weet hiersou gaan ons dan net daai boonste weergawe gebruik. So in plaas van plus minus gaan ons net die positiewe ingebruik. So fx gaan gelyk wees aan die vierkantswortel van x op 2. En ek sien hier hulle sê ons moet hom daai da vorm gee y is gelyk aan. So hier waar ek gesê het fx moet jy nou net sê y is gelyk aan wortel x op 2. Skryf vervolgens die vergelyking van die inverse neer in die vorm y gelyk aan iets. Ons het nou alreeds deur daai moeite gegaan in die vorige vraag om te gaan uitwerk wat die inverse hiervan is. Natuurlik as jy die vorige vraag vinniger kon doen, dan moet jy nou hier van vooraf gaan uitwerk om die inverse te kry. En weer eens het ek hier te vinnig deur gegaan en ek het vergeet om dit daar as y gelyk aan iets te gaan skryf. So daai gaan natuurlik net y gelyk aan 2x² wees. En wees versigtig om nie hierdie weg te laat nie, né? Nee, daar moet 'n beperking wees op hierdie blou funksie. Op my inverse funksie moet sy x-waardes beperk word. Anders gaan hy nie daardie boonste gedeelte van die aanvanklike funksie vir my gee nie, maar hy gaan twee bene gee en dan is dit nie meer 'n funksie nie. So ons moet die x-waardes beperk vir x groter of gelyk aan 0. Nou sê hulle gee die, die koördinate van die draaipunt van die funksie g. As die funksie g die inverse funksie is, so ons kyk nou hier na hierdie blou streep, die inverse funksie van die een wat aanvanklik vir ons gegee is. En nou sien ek daarby sy insetwaarde het tog staan x + 3 en dan hier agter by sy uitsetwaarde, so die hele funksie, agter die hele funksie staan daar -1. So kom ons dink my standaardfunksie hierdie blou funksie het 'n draaipunt gehad by die punt 0.0. Draaipunt gehad by die punt 0.0 en nou staan daar dat die x-waarde, die insetwaarde, staan x+3. Jy het net nou gesien as daar 'n x+3 staan, dit wat daar binne in die insetwaarde gebeur het, natuurlik 'n teenoorgestelde uitwerking op hierdie skets. So daai +3 daaronder veroorsaak dat hierdie draaipunt koördinaat gaan lê by -3.0. En dan hier aan die agterkant by die hele funksie, daar's mos die hele funksie. Die inverse funksie, agteromtrek ek nou 1 af. Wat beteken ek skuif hierdie hele funksie met 1 af. Al sy y-waardes word na nou dieselfde y-waarde -1. So van daar af van hy nou 0 gaan ons netjie afskuif en dit gee dan vir ons die koördinaat van ons nuwe draaipunt van hierdie funksie G. So die draaipunt van die funksie G is by die x-waarde -3 en die y-waarde -1. Kom so weer aan na vraag 8 toe. Vraag 8, ons het 'n soortgelyke vraag gister ook gehad, so die eerste vraag 8.1. Ons spring sommer dadelik in. Hy wil daar hê ons moet f aksent van x bepaal, maar vanuit eerste beginsels. So vanuit eerste beginsels. So ons moet daardie funksie gaan diferensieer vanuit eerste beginsels. Bidens, as jy onthou, eerste beginsels beteken ons moet hierdie limietformule gebruik waar ons die verskil tussen twee x ag y-waardes kry en dit deel met die verskil tussen twee x-waardes en dan daai verskil wat neig na 0 toe tot hierdie twee punte op mekaar lê sodat ons die helling by daai punt kan kry. Giet so Kom ons gebruik dan hierdie formule. Hulle sê vir my ek moet f aksent gaan bepaal. Ek weet ek gaan daai limietformule gebruik. En nou wil ek graag weet wat is f van x + h en wat is f van x sodat ek dit hier kan invang. Daar is my funksie. So kom ons gaan kyk as ek 'n x + h in sy x waarde ingooi, dan weet ek dit word e x + h kwadraat. En daar minus 2 staan mos net daarvoor want die minus 2 maal met die x kwadraat. En nou kan ons hierdie kwadratiese hakkie gaan uitmaal om te kry x² + 2xh + h². Dis as ons daai kwadratiese hakkie gaan uitmaal. En dan maal ons net hierdie -2 wat voor die hakkie staan in. En dan kry jy -2x² - 4xh - 2h². So dit wat daar staan, stel dan die y-waarde voor as die x-waarde x + h is. So daai wat daar staan is die y-waarde as die x-waarde x+h is. f(x) natuurlik gaan net hierdie -2x² wees, nê? Nee? Dis die doodgewone selfde insetwaardes, so net 'n x, so daar net 'n x. So daai blou gedeelte weet ons gaan daardie waarde vir ons gee en hierdie groen gedeelte weet ons gaan hierdie f(x) vir ons gee. So ek gaan vervang altoe hierdie wat ek nou uitgewerk het aan die kant, vervang ek terug in hierdie formule in. Onthou om daar 'n hakie te sit vir al omdat fx negatief is sodat dit 'n minus minus is en nou kan ons sien ek sit met vier terme waarvan die eerste term 'n -2x² is en hierdie laaste term 'n +2x² gaan word nê - -2x² gee vir my +2x² so hierdie eerste en laaste term gaan mekaar kanselleer en dan bly dan net hierdie middelste twee terme oor die 4 minus -4xh -2h² Ek kan nog nie die limiet toepas nie want ek deel op die oomblik nog met 'n h. So ek kan nie die h laat neig na 0 toe nie want ek deel met hom en ons weer ons kan nie met 'n 0 deel nie. Dis ongedefinieerd. So hier gaan ek met ons sla raak van daai h. Ek kan sien bo die lyn is daar by elke term 'n h wat ek dan gemeenskaplik kan uitdeel. En as ek dit gemeenskaplik uitgedeel het, kan ek dit maklik deel met dit wat onder die lyn staan. So dan deel die h bo met hy onderweg en dan bly hier by die eerste term net 'n -4x oor en by die tweede term bly daar 'n -2h oor. En nou aangesien ek nie meer deel met 'n h nie, nou kan ek die limiet gaan uitwerk van die h wat neig na 0 toe. So al die h wat in hierdie uitdrukking is, laat ek nou neig na 0 toe, so al wat dan oorbly is daai -4x. So, die afgeleide van hierdie funksie gaan wees -4x en die lekkerste ding, soos ek gesê het gister ook, is ons kan dit gaan toets deur daai op die maklike manier te gaan diferensieer. 2 x -2 gee vir my hierdie -4 en by daai x^2 gaan ek 1 aftrek by die 2 sodat hom bly dan net 'n x^1 oor. So ons kan sien hierdie hele proses wat vanuit eerste beginsels is, het ons akkuraat gedoen want ons kom by dieselfde antwoord. Uit. Kom so weer Anna 8.2, 8.2 gee vir ons twee vrae. Die eerste vraag sê bepaal die y dx as en dan gee dit vir my hierso 'n vergelyking wat y is gelyk aan en dan x waardes aan daai kant. En 8.2.2 gee vir my 'n hoofletter D met so klein xie onder hom. En dan binne in blokhakies langsaan staan daar iemandre uitdrukking. Ons kan sien 'n distanse kwadratiese uitdrukking. Jy sal onthou van ons vorige werk dat daar is drie verskillende maniere op skoolvlak wat ons wasies afgeleides kan gaan voorstel waarvan hierdie dx die enigste een is wat 'n opdrag is, nê? Nee, dis enigste een wat vir jou sê gaan diferensieer nou hierdie. Die ander twee f aksent x en hierdie d/dx, dit skryf ons slegs by die antwoord neer. So dis wanneer ons reeds gedifferensieer het. Dan weet ons ook dat die algemene reël vir diferensiasie, sê vir ons, ons moet kyk of ons alle ons terme so in 'n eksponensiële vorm kan kry. As die terme mooi in 'n eksponensiële vorm is waar 'n x grondtal is tot die mag enige wanorde, dan kan ek om die afgeleide te bepaal, kan ek daai tot die, to die mag, kom ons sê in hierdie geval tot die mag n, kan ek gaan maal voor en ek kan 1 aftrek dan daarbo en dan gee dit vir my hierdie algemene reël vir diferensiasie en ons kan dit natuurlik gaan toepas. Op hierdie uitdrukking mits al my terme mooi in eksponensiële vorm is. So op die oomblik kan ek sien daar's reeds twee probleme in hierdie uitdrukking. Eerstens sit ons met 'n breuk en ons kan nog nie breuke diferensieer nie. Ons moet dit gaan kyk of ons dit kan vereenvoudig tot dit in 'n mooi eksponensiële vorm is. So die eerste probleem is die breuk. Tweede probleem is hierdie vierkantswortel van x aan die onderkant. Kom ons gaan kyk of ons hierdie vierkantswortel x kan uitsorteer en of ons hom op 'n ander manier as 'n eksponent in 'n eksponensiële vorm kan gaan skryf. Jy weet x to die ag x to die 0.5 en die vierkantswortel van x is presies dieselfde. En nou sien ons, ek het ontslaag geraak van die vierkantswortel, nou is daar nog net die breuk wat my pla. Bo is daar 1 2 terme, onder is daar net een term. Wat lekker is daarvan is ek kan nou bo dit gaan split en sê daai 2x² moet met hierdie x tot die ^0.5 onderdeel en daai -1 moet ook met hierdie x tot die ^0.5 onderdeel. So ek het basies die boonste twee terme uitmekaar uit gaan trek sodat ons hulle elkeen so op 'n breuk kan sit waarvan die deler onder dan presies dieselfde is. En nou kan ek eksponentwete toepas. As jy reg onthou as jy dit gelyke grondtal het waarmee jy het deel, dan kan ons die indekse, die a en die b in hierdie geval van mekaar aftrek. So op die oomblik hierso het ek 'n x wat deel met 'n x en daai x bo is tot die mag 2 en die een onder is tot die mag 0.5. So ek kan net sê 2 - 0.5 om te kry wat die nuwe grondtal se indeks gaan wees en hier sit ek met 'n x tot die mag 0.5 onder die lyn. So as ek deel met 'n x tot die mag 0.5, ons weet hom kan ons dan net gaan skryf as x tot die mag -0.5. So daai x kwadraat 2 minus 0,5 gee vir my hierdie 3 op 2. En nou nadat ek ontslaag geraak het van die vierkantswortel en toe deur hierdie breuk die twee terme bo aparte gaan skryf op die deler onder, het ek ontslaag geraak van die breuk ook. Nou vir die eerste keer is hierdie uitdrukking y gelyk aan x waardes en alles is mooi. Elke term is in 'n eksponensiële vorm en nou kan ek daai gaan diferensieer. So ek skryf d/dx die idx en nou gaan diferensieer ek elke term op homself. So daai eerste term gaan ek sê daai 3 op 2 gaan maal met die 2. So dan bly net die 3 oor. En dan gaan ek by die 3 op 2 1 aftrek sodat word x tot die mag 1/2. Hierdie minus 1/2 maal met daai minus 1 voor die x sodat word plus 1/2. En dan gaan ek by hierdie minus 1/2 1 aftrek, so dan word dit minus 3 op 2. En dan kan ek natuurlik daai x to die mag minus 3 op 2 gaan vereenvoudig deur dit onder die breuk te gaan skryf sodat x to die mag plus 3 op 2 word. Kom ons kyk na nou die tweede vraag by 8.2.2. 8.2.2. Tweede vraag geele hier vir my dx en dan in hakkie geele vir my 'n uitdrukking wat gekwadreer word. Hierdie dx beteken nou dit wat hier langs aan staan gaan ek moet diferensieer. Oomblik as ek dit gedifferensieer het, dan kan daai dx wat voor staan wegval want dan het ek klaar die diferensiasie toegepas. Die enigste probleem wat ons tans in hierdie uitdrukking het is daai kwadraat van die hakie. So kom ons gaan maal daai hakie uit. As jy die hakie uit maal 3x * 3x gee daar 9x^2 - 2 * -2 gee jou +4. En dan tydelik daai gee vir ons ons middelse term -12x. En nou kan ons sien ons het 1 2 3 terme en al drie daai terme is in 'n pragtige eksponensiële vorm, so ons kan nou net gaan diferensieer. 2 maal met die 9, ons kry 18x. Ek trek en by daai 2 af sodat dit x to the mag 1. Hierdie -12x word dit -12 en daai +4 het ons 'n x to the mag 0 langs aan, so die oomblik as hy 0 oor 0, dan word daai laaste term net 0. Kan jy sien hierdie dx het nou in my antwoord wegval? So die dx was 'n opdrag wat gesê het diferensieer dit wat hier langsom in die hakkie staan. 8.3 gee vir ons 'n uh, vergelyking y = 1 op x kwadraat. Een of ander vergelyking, een onder kromme en nou sê hulle bewys dat die gradiënt, die gradiënt so die helling, die afgeleide nê, die gradiënt, helling, afgeleide is alles dieselfde ding. Bewys dat die gradiënt van die kromme negatief is vir alle punte op daai kromme waar x groter is as 0. So ons wil bewys gaan bewys dat die helling van daai ding negatief is vir enige waarde waar x groter is as 0. Kom ons gaan kyk eers wat is die helling van daardie kromme? So ons weet daai kan ons gaan skryf as y gelyk aan x to the -2 want ek deel daar met 'n x kwadraat. En nou om sy helling te kry, weet ek moet ek hierdie uitdrukking gaan diferensieer. Ek moet die y diferensieer. Met betrekking tot die x, hy's klaar mooi in eksponentvorm, so ek gaan daai -2 oormal en 1 aftrek en dan sien ons dat d/dx gee vir my -2x to the mag -3. Minus -2x to the mag -3 en dit wat daar nou staan, stel die gradiënt van hierdie kromme voor. Nê, nee, dis die afgeleide, so dis die helling, dis die gradiënt. En hulle wil hê ons moet nou bewys hierdie ding is negatief as x groter as 0 en hier gaan ons basies op 'n logiese manier dit stappie vir stappie uitredeneer solank jy dit net wiskundig akkuraat kan neerskryf en bewys. Tsj, so, ons kan hom gaan vereenvoudig, daardie afgeleide en hom net skryf as -2 op x tot die mag 3. En ook nou begin ons hier met hulle sê vir ons dat die x moet groter wees as 0. As x groter moet wees as 0, dan weet ons mos dat x tot die mag 3 moet ook groter wees as 0. Enige positiewe getal tot die mag 3 gaan weer vir ons 'n positiewe getal gee. Waar 'n negatiewe getal tot die mag 3 gaan natuurlik vir ons 'n negatiewe getal gee. So as x tot die mag 3 groter is as 0, dan weet ek 2 gedeel deur x tot die mag 3 moet ook groter wees as 0, want ek weet 2 is positief en ek het net bewys dat x tot die mag 3 is positief. 'n so, Positiewe getal gedeel deur 'n positiewe getal moet nog steeds vir ons 'n positiewe getal gee. En dan gaan ons net daai minus daarvoor bysit. Soos ons hier regteer met 'n minus maal -1 maal, dan ruil daai teken om. Dan weet ons so as 2 op x^3 groter as 0 moet wees. Dan natuurlik gaan -2 op x^3 kleiner as 0 wees. En daardat ons bewys dat die gradiënt van hierdie kromme negatief sal wees, daai gradiënt is kleiner as 0 vir alle x-waardes wat groter is as 0. Kom ons beweeg aan na vraag 9. So vraag 9 sê die volgende inligting omtrent 'n derde graadse polinoom word gegee. So ons het eendag 'n funksie f van x en hulle sê dit is 'n derde graadse funksie, né? Nee, derde graadse polinoom. So dadelik in jou kop moet jy gaan dink, hoe gaan 'n derde graadse funksie lyk? Ons weet hy het heelmoontlik 'n positiewe helling, dan 'n negatiewe helling en dan weer 'n positiewe helling want hy moet twee draaipunte hê. Of hy kan natuurlik andersom lê waar hy eers 'n negatiewe helling het. Dan 'n positiewe helling en dan weer 'n negatiewe helling. Hier gee hulle vir ons 'n paar stelle inligting. Hulle sê vir ons f van -1 is 0, f van 2 is 0, f van 1 is -4 en f van 0 is -2. Hierdie vier stelle inligting wat hulle heel aan die begin gee. Wat presies beteken elkeen van daai? Hierdie sê vir my as ek 'n -1 by die x-waarde van hierdie funksie invervang, dan gaan hy vir my 'n 0 uitspoeg. So tegnies gee daai vir my 'n koördinaat. Dit gesê vir my die koördinaat -1 0 lê op hierdie funksie. Selfs hierson, as ek 'n 2 daar ingooi, gaan hy vir my 'n 0 uitspoeg. Wat beteken die koördinaat 2 0? As x2 is en die y-waarde is 0, dan gaan daai koördinaat 2 0 op hierdie funksie lê. Hierso ook, selfde ding. En selfde met daai punt. Dan hier by die 5de punt sê hulle vir my f aksent van -1 en f aksent van 1 moet gelyk wees aan 0. Kom ons dink sōlank so wat beteken daai f met daai streepie bo? F aksent beteken dis die afgeleide en die afgeleide stel die helling van hierdie funksie voor. So hierdie inligting wat daar staan sê vir my dat die helling van hierdie funksie gaan by -1 en by 1 0 wees. Dink sōlank so wat beteken dit as mens dit op 'n skets gaan teken? Wat beteken dit as die helling by -1 en by 1 gaan nul wees? En dan hierso, sê hulle vir my dat die helling gaan positief wees, f aksent is groter as 0, f aksent is groter as 0, so die helling is positief as x kleiner is as -1 en as x groter is as 1. So voor -1 is hierdie funksie besig om op te beweeg en na 1 is hierdie funksie weer besig om op te beweeg. Sou uit hierdie stalle inligting moet ons nou gaan kyk of ons 'n sketsgrafiek kan gaan maak van hierdie funksie f. En dan vra hulle ons sekerre ander vrae ook. Waar is f slegs dalend? Gebruik die grafiek om die x-koördinaat van die infleksiepunte bepaal en dan vra hulle ook vir watter waardes van x gaan hierdie funksie konkaaf opwaarts wees. Kom ons kyk net eers na hierdie inligting en dink gou hoe gaan ons hierdie prentjie dan gaan skets. Soos ek gesê het, hierdie eerste vier punte wat hulle vir ons gee is elkeen 'n koördinaat So kom sê daai heel eerste punt maak ons 'n blou kol. So waar x - 1 is, gaan die y-waarde 0 wees. So waar x - 1 is, gaan die y-waarde 0 wees. So daai eerste stel inligting sê vir my dat daai kol lê op hierdie funksie. Net so kan ons gaan kyk na daai tweede stel inligting, 2 0. Wat beteken as die x-waarde 2 is, gaan die y-waarde 0 wees. So kom ons maak dit 'n rooi kol. Dan weet ek daai rooi kol gaan daal hê. Daar is al reeds twee punte op hierdie derde graadse funksie en jy kan sien albei hierdie punte is op my x-as. So ek weet al klaar waar twee van sy x-afsnitte is. Hierdie punt sê vir my as x1 is dan gaan die y-waarde -4 wees, so as x1 is gaan die y-waarde -4 wees. So kom stel dit voor met 'n groen kol, so hier by 1 -4 daar's 'n groen kol. So nou het ons al 3 koördinate waar hierdie funksie deur beweeg. Hierdie kwadraatjie wat nou daar staan sê vir my as die x-waarde 0 is, dan gaan die y-waarde -2 wees. As die x-waarde 0 is, gaan die y-waarde -2 wees. Waar oral op hierdie prentjie is die x-waarde 0? Natuurlik oral op my y-as. So op my y-as as die x-waarde 0 is, gaan die y-waarde -2 wees. So kom ons maak dit 'n geel kol en dit gaan dan vir my daai geel kol daar gee. En nou kan ons sommer sien dit wys my waar hy die y-as sny. Want as waar die x-waarde 0 is. So ons het al klaar 'n goeie idee van hoe hierdie 30° funksie moontlik mag lyk as ons hierdie vier kolle met mekaar wil verbind. Wat presies beteken hierdie gedeelte wat hier staan? Dit sê vir my dat die helling by -1 en die helling by 1 moet nul wees. So hier waar -1 is, iewers op hierdie stippellyn. En hier waar 1 is, iewers op hierdie stippellyn gaan hierdie funksie 'n helling hê van 0. Wat beteken op hierdie stippellyn gaan 'n nou draaipunt wees en op hierdie stippellyn gaan daar nou ook 'n draaipunt wees. Ons weet klaar hy moet hier daai blou kol en hy moet hier daai groen kol gaan. So ek neem aan hy gaan by daai blou kol sy eerste draaipunt hê en by hierdie groen kol dan sy tweede draaipunt hê. Hy behoort die funksie nou al reeds te kan skets, maar kom ons gaan maak dit seker. Hulle sê vir x-waardes kleiner as -1, so voor ons by hierdie blou kol uitkom. Voor ons by hierdie stippellyn kom is die helling van hierdie funksie positief, né? Nee? Die helling is groter as 0, wat beteken hy's besig om op te beweeg hier. So hy beweeg in 'n positiewe rigting, allei pad daar tot by daai blou kol. Hulle sê ook as x groter is as 1, so hier waar hierdie stipplyn is by 1, as ons groter as hy beweeg, so na die regterkant toe. Sê hulle vir my die funksie ook 'n positiewe helling? So as x groter is as 1 en daai rigting moet hy ook op beweeg punt toe. En na die rooi kol se kant toe. So dit gee ons 'n goeie idee dan van hoe hierdie 3de-graadse funksie gaan lyk. Wat beteken ons kan hom nou net so gaan inskets. Ons weet hy het 'n draaipunt daar by -1 en hy het 'n draaipunt daar so by 1. Dan gaan hy hier deur die x-as omdat hy 'n draaipunt daai het, gaan daai tel as twee van sy wortels en daar is dan die derde wortel. En dan vra hulle vir ons 'n enkle ander vraag oor hokker hierdie funksie Helaas sê ons watte waardes van x is hierdie funksie slegs dalend. So as ons kyk na, na die blou streep wat ons geskets het, kan ons sien die enigste plekkie waar hy gaan dalend wees is daar van sy eerste draaipunt tot by sy tweede draaipunt. Voor dit was hy positief en nader dit is hy positief. En hulle het eintlik dit in die inligting van die vraag reeds vir ons gegee want hulle het vir ons gesê waar hy stygend is, so ons weet natuurlik tussenin moet hy dalend wees. So van -1 tot by 1 gaan hy dalend wees. En dit is belangrik om te weet dat jy nie die -1 of die 1 moet insluit nie. Kan jy sien ek maak hier ronde hakies, so die -1 en die 1 word nie ingesluit nie, want by die punt -1 en by die punt 1 is hierdie funksie nie dalend nie, maar hy het 'n helling van 0, so hy is stasionêr daar. Hy gaan staan stil by daai twee punte. So daarom sluit ek nie die -1 en die 1 daar in nie. Tweede vraag sê Gebruik die grafiek om die x-koördinaat van die infleksiepunt te bepaal. My een draaipunt lê by -1 en my ander draaipunt lê daar by 1. So die infleksiepunt moet natuurlik halfpad tussen die twee draaipunte wees. So iewers tussen -1 en 1, wat lê in die helfte tussen daai twee? Die x-waarde is 0. So hier waar die x-waarde 0 is, behoort my infleksiepunt te wees. So dis daai koördinaatjie. Dis waar x gelyk is aan 0. Gebruik om die x-koördinaat van die infleksiepunt. So x-koördinaat is net waar x gelyk is aan 0. So voor daai punt kan ons sien as hierdie funksie konkaaf afwaarts. Na daai punt is hierdie funksie konkaaf opwaarts en daarom is daar die infleksiepunt. Maar let gesê ons kan sommer dit op die grafiek aflees. So jy kan net sê hier, x is gelyk aan 0. 9.4 sê vir, vir watter waarde van x of waardes van x As if konkaaf opwaarts. Ons het alreeds gesien, konkaaf opwaarts, weet ons gaan hiervan sy inflexiepunt af al die pad vorentoe wees oneindig kan jy sien hy staadig maar seker besig om op te buig, op te buig. Wat beteken sy dubbelafgeleide moet groter wees as 0, so hy is konkaaf opwaarts van x nul al die pad knoon eindig toe. Jy kon net gesê x is groter as 0 of jy kon dit in hierdie interval notasie gaan skryf het x gaan van 0 tot oneindig. Ons sluit nie die punt 0 in nie, want by die punt 0 is hy nie konkaaf opwaarts of afwaarts nie. Inteendeel by die punt 0 is waar sy konkawiteit verander, nê? Nee, dit is die infleksiepunt. Konkawiteit verander daar by die punt Groot, kom ons beweeg aan na vraag 10, toe die laaste vraag vir vandag en dan kan ons lekker gaan naweek hou. Hulle gee vir my hier 'n vierkant, hulle sê dis 'n vierkant met sye 20 mm elk. So die groot vierkant wat jy sien op die skerm het 20 mm sye. Dan sê hulle PKRS, die, die vierkantjie in die middel, daai middelste gedeelte. Daai sê hulle is 'n ag nie vierkantie daai reghoek pas presies daar binne-in sodat QB so daai so boonste streepie daar QB BR daai streepie daar D is NDP al hierdie klein streepetjies daarso's sê elke een is k millimeter lank. Daar is 'n stukkie tussen K en B, hierdie stukkie tussen B en R, hierdie stukkie tussen D en S en hierdie stukkie tussen D en P is K millimeter lank. En dan is daar nou twee vrae wat hy opvolg. Die eerste vraag wil hê ons met die oppervlakte gaan uitwerk van hierdie ingekleerde reghoek in die middel, né? Nee? So reghoek PQRS, PQRS. Hierdie ingekleerde reghoek, hulle lê ons met 'n oppervlakte van gaan bereken. Hulle is gaaf genoeg om dit vir ons hier te gee. Onthou, jy mag nie daai gebruik nie, né? Nee, dit is maar net sodat as jy gesukkel het om daai oppervlakte te bereken, kan jy van hier af nog steeds aangaan met die volgende vraag. So, ons gaan nou die oppervlakte bereken en dan vra hulle vir ons ons moet 'n waarde van k bepaal waarvoor hierdie oppervlakte 'n maksimum sal wees. So hierdie rooi stukkie wat ons hier sien wat ingekleer is, ons wil kyk hoe lank moet daai klein sytjie k wees sodat hierdie rooi stuk 'n maksimum oppervlakte het. So eerstens gaan ons 'n formule moet kry vir die oppervlakte. Daai formule gaan 'n funksie moet wees sodat ons hom kan diferensieer. As ons die funksie gekry het, dan kan ons hom gaan diferensieer, gelykstel aan 0 en dan so gaan die oppervlakte maximeer. Kom ons begin hierdie inligting aan te tui wat hulle vir ons gegee het. So, eerstens het hulle gesê in hierdie klein, kom ons sê daar so klein driehoekie daarsom. Wag voor ek daar uitkom, kom ons dink net, hoe gaan ons die oppervlakte kry van hierdie reghoekige area wat so skuins deur hierdie vierkant lê? Die oppervlakte van 'n reghoek beteken ons kort een van sy sye, kom ons sê ons kort QR en ons kort die ander sy, ons kortelengte en 'n breedte, nê? Nee? So as ons hierdie p kies lengte het in terme van k en hierdie qr lengte het in terme van k, so hierdie sytjie hier en daai sytjie daar, as ons elkeen van hulle se lengtes kan kry in terme van 'n k, dan kan ons ons die oppervlakte gaan uitwerk ook in terme van k sodat ons dit 'n funksie het wat ons kan diferensieer om daai oppervlakte so groot as moontlik te maak. Kom ons begin dis om te kyk na daai QB en daai BR stukkies. So as ons 'n driehoek daar gaan so 'n driehoek gaan intrek, dan weet ons mos nou dat daai QB is ka en hierdie BR is ook ka. Dit is my gegee hier. So ons doelwit nou is om te kyk of ons hierdie skynsytjie wat daar lê kan gaan uitwerk. Want as ons daai skynsy het QR, dan het ons al reeds een van die sye van hierdie reghoek. So dan kort ons net nog 'n ander sy, dan kan ons die twee mekaar maal om die oppervlakte te kry. Toe hy klein drieëltjie wat daar lê, is die een sy is kaal, se ander sy is kaal. Hoe gaan ons moontlik daai oorblywende skynsy uitwerk? Ons gaan Pythagoras gebruik. Ons weet dat daai skynsy, kom ons sê is QR, QR kwadraat gaan hierdie sytjie kwadraat plus daai sytjie kwadraat wees, né? Kom van die stelling van Pythagoras af, QR kwadraat is gelyk aan kaal kwadraat plus se kaal kwadraat. Wat beteken QR kwadraat moet twee keer kaal kwadraat wees? Want daar's ons 1, 2 van hulle. Ek wil natuurlik nie QR kwadraat gebruik om hierdie oppervlakte uit te werk nie. Ek wil net QR gebruik. So kom ons kry vierkanswortel aan beide kante, dan sien ons dat QR gaan die vierkanswortel van 2 wees maal met 'n k. Want daai k kwadraat se vierkanswortel is mos net k. Sjek so dit weer skante en vierkanswortel gaan kry dis ons QR is wortel 2 maal k. Jy so doen dit eknou daai skyn sytyjie QR. Ek weet hy's wortel 2 maal k. Nou moet ons kyk of ons hierdie PQ kan gaan kry hier langs hy daar want as ek daai sy het en ek maal hom met daai QR dan gaan ons mos die oppervlakte van hierdie reghoek kry in terme van K. So kom ons dink op presies dieselfde vlak. Kyk wat se ander inligting hulle vir ons gegee het. Hulle het vir ons hier gesê dat die vierkant het sy lengtes van 20 mm elk. So daai AB gedeelte is 20 en natuurlik hierdie AD gedeelte is ook 20. So as ons nou gaan kyk na nou daardie blou driehoek wat ons nou daar intrek, hierdie blou driehoek. En ek wil mos hierdie skynsytykie van die blou driehoek gaan uitwerk. As daai hele sy AB 20 mm lank is. En daai kort stukkie daar tussen Q en B is K mm lank. Hoeveel van daai 20 gaan dan oorbly vir hierdie sytykie AQ? As die hele sy 20 is en daai een klein stukkie daar is K, dan weet ons hier wat gaan oorbly. Kan natuurlik 20 - k wees en ons gaan presies dieselfde redeneer vir hierdie sykie ook. Ons weet van A al, al die pad tot by D moet 20 mm wees en ons weet hierdie van P tot by diem, P, D, want P en D is also gaan vir ons moet k lank wees. En dan van dit wat oorbly gaan natuurlik 20 - k wees. En nou vir my om hierdie skynsyte gaan uitwerk wat een van die sye is van hierdie reghoek waarvan ek se oppervlakte wil gaan bereken, kan ons presies dieselfde doen as wat ons nou met die groen driehoek gedoen het. So ons kan hierdie blou driehoek vat en die stelling van Pythagoras gaan toepas om te kyk of ons daai skynsyte kan gaan kry. Want ons weet hierdie is 'n 90° hoekie en ons weet daai is 'n 90° hoekie want hulle het vir ons gesê die groot figuur is 'n vierkant. So volgens die stelling van Pythagoras weet ons hierdie skynsytekie wat hierdie pkie Voorstel op my prentjie. Daai skyn sê weet ek gaan hierdie een reg ek sê kwadraat plus die ander reg ek sê kwadraat wees. So 20 - k² + nog 'n 20 - k². As ons dit nou gaan vereenvoudig, jy het hier twee 20 - k² wat ons bymekaar tel. So dit gee my 2 keer 20 - k² En dan kan natuurlik weer skante 'n vierkantswortel gaan kry. Soos wat ek hierso die QR alleen gekry het, gaan ons nou hierso die PQ alleen gaan kry. Vierkantswortel daai kant, dan bly net die PQ oor. Hierso kan jy sien daai hakkie is reeds sevolkom 'n vierkant. So as ek by hom 'n vierkantswortel ehm um, gaan toepas, dan bly daar net 'n 20 - k oor. Né? En hierdie 2 word 'n vierkantswortel 2. So dit wat ons hier aan die kant uitgewerk het, daai QR stel daardie groensuitjie daarvoor in terme van K so √2 x K, dis houlank daai groensuitjie is. En hierdie wat ek uitgewerk het PQ 2 √2 maal met 'n 20 - K. Daai wat daar staan stel dan hierdie blou lengte hierdie blousuitjie voor PQ. En ons weet as ons hierdie twee waardes dan met mekaar gaan maal wat basis dit die lengte en die breedte is, van hierdie reghoek wat daar binne in die vierkant lê. As ons hierdie twee met mekaar gaan maal, dan gaan dit vir my die oppervlakte gee van daai reghoek. Die oppervlakte van die reghoek gaan wees PQ maal met QR. Wat beteken dit is daai wortel 2 maal 20 minus K daai enem maal met hierdie wortel 2K. En nou sien ek dat daar sou ons net K's binne in hierdie binne in hierdie formule so dis nou 'n funksie van K ai ja maar ek sê nik die x skryf daarome staan k dis die oppervlakte funksie van k so as ek daai wortel 2 met daai wortel 2 gaan maal dan kry ons 2 en daai k skryf ek sommer vooraan en dan bly daar al 20 - k oor en nou gaan ek daardie hakie net gaan uitmaal so die 2k maal met die 20 die 2k maal met die maal met die -k so skryf 2k dan sal hy 40k - 2k² binne sukkel so hier is 'n funksie van k. Ja maar dit wat daar in die inset waardes moet staan is nie x nie, dis k wat daar moet staan. k. So daai beskryf nou die oppervlakte van hierdie skuinsgedraaide reghoek binne in die groot vierkant. Dis die oppervlakte. En hulle wil hê ons moet bereken wat met die k waarde wees sodat hierdie oppervlakte 'n maksimum is. Jy weet al teen die tyd om die om is te maximeer gaan ek hierdie uitdrukking vat en ek gaan hom diferensieer. So daai uitrekking vat soos dit, ek gaan om diferensieer koms gaan kry sy afgeleide. So daai word net 40 en daai word dan net 2 maal met -2, so is -4k. En daai 40 - 4k gaan ek gelyk stel aan 0 want ek wil weet wat moet die k waarde wees sodat hierdie funksie 'n maksimum is. So ek het sy afgeleide gaan bereken. So 40 - 4k moet 0 wees. So -4k moet natuurlik -40 gewees, wat beteken k moet 10 wees. So as hierdie sytjie QB as daai punt so in die helfte daar lê, nê, as hy 10 aan die een kant en 10 aan die ander kant is. So as hierdie reghoekbasis 'n mooi vierkant vorm binne in hierdie ander vierkant, dan gaan hy 'n maksimum oppervlakte hê. Hierdie vraag spesifiek het nie gevra wat die maksimum oppervlakte gaan wees nie, hulle het net gesê bepaal die waarde van K waarvoor daarin maksimum oppervlakte gaan wees. Ons het uitgewerk K moet gelyk wees aan 10. So Ons sou vernou verder dan te gaan uitwerk wat daai maksimum is nie. As k hier gelyk is aan 10, dan weet ons daai skuinsgedraaide reghoek gaan so groot as wat hy moontlik kan binne in daai vierkant met sy van 20 mm elk. Dit bring ons dan tot die einde van vandag. Is so les, ons het nou al uit hierdie vier vraestelle weet ons na nou die eerste twee gister en eergister gekyk en vandag het ons Laat 'n vinnige deur die Wes-Kaapse in beweeg. Wat die September 2015 vraag 689 en 10. Maandag gaan ons kyk na die Departement van Basiese Onderwys se September vraestel 2015 en ons gaan in hom kyk na vraag 589 en 10. As jy kans kry om oor die naweek alsoglant daarna te kyk, sal dit goed wees. Dan kan jy net Maandag inskakel om te kyk of dit wat jy gedoen het sin maak of nie. Dan natuurlik in die huiswerk, selfs wat ek gister en eergister vir jou gewys het, hoekom ek voorstel jy hierdie redelike groot hersieningsoefeninge in beide hierdie handboeke moet opdeel vir jou. So hoopelik het jy al klaar as jy uit hierdie handboek uitwerk, het jy al reeds nommer 1 tot nommer 10 probeer. Wat beteken jy kan nou vandag vir die naweek van 11 tot 14 gaan doen of natuurlik opvang met dit wat jy nog nie gedoen het nie en dan maandag gaan ons daai laaste paar dae daaroor doen. Selfs hier in ons Everything Math handboek Soft in prinsip. Totsag ek koop julle fantastiese Norwe wat voorlê en dan sien ons mekaar weer vroeg in volgende week. Totsiens.